teen R en dan het hulle vir ons heel eers gevra, ons moes nou uitwerk wat was die omtrek. Het ons gesê goed om dit te doen, moet ons al die lengtes bereken en dan plus is hulle alles by mekaar. En dit het ons reeds gedoen, daarso was ons som gewees wat ons gedoen het, ons het tot daar gekom, nee? En dan was daar nou nog die B-deel oor. So as jy nou nie platform oopgelos het nie, dan kan jy nou maar net op die volgende bladsy net skryf, voorbeeld 2 vervolg en dan maak dit net B. Afaan. Goed, so ons het nou aantoon dat hierdie driehoek 'n reghoekige driehoek is. So as hy reghoekig is, beteken dit een van sy hoeke moet nou 90 grade wees. Nou as ons die afstande van 'n driehoek se lengtes alles uitgewerk het, kan ons reghoekigheid bewys deur Pythagoras se stelling te gebruik. So ons gaan al ons sye kwadreer en ons gaan die langste sy se kwadraat vat en ons gaan kyk of dit gelyk is aan ons kwadrate van ons twee reghoeksye. As dit gelyk is, dan is dit met 'n reghoekige driehoek. Dit het jy al in graad 8 geleer en dan beteken dit hierdie is 'n 90 grade hoek. So ek bewys dan dat die driehoek reghoekig is deur die kwadraat van die sye te bereken. So ek gaan met ander woorde dan nou by B net skryf, PR kwadraat is gelyk aan, en dan vat ek my PR se lengte wat ek uitgewerk het, ek het hom nou sommer net hier neergeskryf, dit was wortel 58, ons kwadreer hom, en as ek wortel 58 kwadreer kry, ek moet nou net 58, want die wortel gaan wegval. Dan vat ek my twee reghoeksye, PQ kwadraat en QR kwadraat, en ons tel hulle twee by mekaar. So die ander twee korter sye, kwadreer ons en plus hulle by mekaar, twee aparte somme, nee? Eers die langste sy kwadraat en dan die ander twee gekwadreer. So as ek nou vir PQ vat, dan sy 2 wortels 2 het ons gekry, dan kwadreer ons hom, en dan vat ons vir QR, hy is 5 wortels 2, ek kwadreer hom ook, en dan tel ons hulle by mekaar. So hier kry ek 8 as ek kwadreer en daar kry ek 50. So 8 plus 50 is ook 58. So dit beteken met ander woorde, dat PR kwadraat gelyk is aan PQ kwadraat plus QR kwadraat. En dit impliseer dan dat hoek Q 'n 90 grade hoek gaan wees. Want dit is die hoek teenoor die langste sy, die skynsy, en PR is jou langste sy. So as ek net gaan op my skets wys, as ek kan kyk na PR, dan is hierdie mos nou die 90 grade hoek, want hy lê teenoor die langste sy. En dan is my rede hoekom dit so is, Pythagoras se omgekeerde. Want die omgekeerde stelling van Pythagoras. As die kwadraat op die skynsy gelyk is aan die kwadraat op die twee regsye, dan sal die hoek 90 grade wees. Goed, kom ons doen nog een voorbeeld voordat ons gaan werk. Daar is voorbeeld 3 dan, wat aansluit by die vorige 2 voorbeelde wat ons nou reeds al gedoen het. Ja?
ek 'n vinnige skets moet teken vir hierdie situasie wat ons hierso kry. Dan gaan ek my bekende koördinate dan nou teken. Die ene keer is van min 2, 1, so min 2, 1 is M se koördinaat. En dan het jy vir P by 1 min 4. So, wat sê nou, is dit hier so. En dan weet ons nie wat die x-koördinaat van N is nie, maar ons weet sy y-koördinaat is minus 7. So met ander woorde, daai N van jou kan op enige plek sit hier ergens op hierdie lyn waar y gelyk is aan minus 7. So enige punt daar kan hy wees. Maar hy moet nou so wees dat M en N ewe ver van punt P af sal wees. So met ander woorde, M is net so ver van P af as wat N van P af sal wees. So as ek nou vir MP verbind, daai afstand, dan sal dit dieselfde afstand hê as wat N van P af is. So nou, N moet nou hier ergens wees. So ek kan nou of vir N aan die kant teken, daar kan hy sit, dan beteken dit, daai afstand daarso, is dieselfde as daai een daar, so dis een opsie. Maar ek kan net sowel sê, my sit te sê N sit daar, en die N kan ons aan hierdie kant op wees. So kan net sowel vir N hierop sit. So daar is 2 plekke waar N kan wees. So as jy nou vir N gaan oplos, gaan jy ook heel waarskynlik 2 antwoorde kry. So dit kan een van die 2 plekke wees waar N voorkom. So ons weet net N lê iewers op hierdie lyn, want my y-koördinaat is min 7. So jy trek jouself die lyn eigenlijk aan min 7, en dan kan N se x-waarde enige plek op hierdie lyn sit, maar dit moet so wees dat die afstand tussen N en P dieselfde is as die afstand tussen M en P. Hulle sê ek moet vir x bereken as die afstand tussen M en N, as M en N ewe ver van P af is. Nou wat beteken dit? Die afstand is dieselfde. So tussen M en P is die afstand dieselfde as wat dit tussen N en P. Okay? Nou daai punte is bekend, so hulle kan jy maar teken, dit maak 'n saakie. Maar ek weet nie wat x is. Al wat ek weet is ek weet wat die y is, dis min 7. So ek weet iewers op hierdie lyn moet my N sit, R. Okay? Want ek weet die y-waarde is min 7 en hierdie lyn se vergelyking het jy moes laas jaar geleer is minus 7, want dit is 'n horisontale lyn. Y is gelyk aan min 7. So enige plek op hierdie lyn is my y altyd min 7. So wat weet ek? Ek weet nie waar die x is nie, maar nou moet ek vir N so teken dat hy net so ver van P af is as wat M van P af is. So ek besluit nou, hy kan die kant sit, dan daai afstand en daai afstand dieselfde. Maar daai punt kan ons net so wel hierop sit, en dan gaan ek ons ook 2 van dieselfde afstande kry. So daar's 2